Goeiedag allemaal, ek groet julle weer in daardie wonderlike naam van ons koning, ons verlosser, ons Here. Sy naam is Jesus Christus. Sy heeft my voorreg om 'n paar oomblikke saam met jou te kuier vanmiddag en vanavond. En ek hoop en vertrou dat jy hierdie boodskappe werklik waar ter harte neem. Die rede kom ek so sê is dat 'n mens kan baie keer kopkennis opdoen en daai kopkennis beteken vir jou niks. Dit is soos 'n resitasie wat jy leer. Jy sê die resitasie op en jy sê dit pragtig op en jy hou jou handjies mooi en jou oogies trek mooi en jou lippies maak mooi en jy weet wanneer om asem te haal en wanneer om uit te blaas en al die mooie dingetjies wat ons op skool geleer het. Onthou jy al die mooie dinge? En dan ken ons dit uit ons kop uit, maar die resitasie beteken niks vir ons nie. Dit doen niks in ons lewe nie. Dit verander iets in ons binneste nie. En ek hoop en ek bid en dis my grootste gebed is dat hierdie boodskappe nie vir julle kopkennis sal word nie, maar hartskennis. Dat hierdie boodskappe werklik waar in julle hart 'n verskil maak, in julle gees, waar dit saak maak om 'n verskil te maak. Want dit baat ons nie dat ons die kennis in ons kop het, maar daardie kennis werk nie in ons binneste nie. En ons het nou mos gister gesien dat het is God wat in ons werk, sy woord werk in ons en deur ons, na sy welbeha en sy wil. En dit is vir my werklik waar, baie groot saak hierdie, dat die Here deur sy woord, deur die gees, hierdie boodskappe in ons gees sal inets, opteken, vasmaak, en dat ons in ons gees dit sal ontvang, want die woorde wat ek spreek is gees en dis lewe, kragtens Johannes 6:63 en 1 Petrus 4:11. Die woorde is soos van God en die Bybel leer my dat ons sal lewe want wie elke woord wat uit die mond van God uitgaan. En ek het gister vir julle daai wonderlike skrif gelees waar die apostel vir die gemeente in Tessalonisense sê dat julle waarlik hierdie boodskap moet ontvang as woorde van God. Want dit bring lewe en dit werk in ons harte. Ons is dankbaar dat ons die Here kan ken. Ons is dankbaar dat ons die Here kan dien. En ek en jy weet nou, ons leef waarlik in die eindtyd en die uur het aangebreek vir Jesus Christus om geopenbaar te word in en deur ons lewe. Ek weet, God het 'n plan met my lewe as ook met jou lewe. Die Here sal nooit iets sê wat hy nie bedoel nie en nooit iets praat wat hy nie deel maak van sy wese nie. Ek wil dit vandag vir jou sê, God praat nie en sê ek het maar net 'n grap gemaak of ek het dit nie so bedoel nie. God bedoel wat hy sê en sê wat hy bedoel. En ek dink dat ons die woord van die Here moet aanvaar as die hoogste gesag in die hemel, op die aarde en onder die aarde. Hierdie Bybelboek is nie net 'n storieboek nie. Hierdie is 'n boek wat die woorde van God bevat. En vanuit hierdie boek spreek God tot elke hart wat oopgaan vir sy woord. Ek is nie op hierdie groep besig met preekies nie. Ag, eendag sê iemand vir my, hulle sal nou maar van die groepie af moet gaan. Ek sê, hoekom? Hulle sê, hulle het nou 'n ouetjie daar by hulle wat nou vir hulle preek. Ag, ek wil vandag vir jou sê, ek is nie besig met preekies nie. Ek is besig deur die gees van die Here om aan die mens te openbaar wat God se plan is, wat God se wil is,
wat Godse toekomst is met jou, die luisteraar. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, God is waarlik bezig om 'n liggaam by mekaar saam te trek en in te voeg deur die heerlikheid van Jesus Christus wat hy aan ons gegee het. Die wat nie deel is van die liggaam, van die bloedgewastes, van die groep wat uit God gebore is nie, is buitenkant en kan nie deel wees van die liggaam van Jesus nie. Jy kan nie buiten Christus beweeg nie. Ons beweeg in Jesus Christus die Here. Daar is groepe vandag in Suid-Afrika, nie ver van jou waar jy bly nie, is daar groepe wat nie die seun van God die eer gee wat hom toekom nie. Hulle maak hom af as net 'n profeet. Hulle maak hom af as ek weet nie wat alles nie. En dit is jammer, want hy wat die seun het, het ook die Vader. Hy wat die seun lief het, die Vader sal hom lief hê en hom eer. En dit is vir my van kardinale belang om vir jou te sê vandag, dat ek en jy moet in Christus Jesus bly. Nie buite hom beweeg nie, nie buite hom leef nie, want die Gees van die Here lei ons in die waarheid en Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Halleluja. En ek hoop en vertrou regtig uit my hart uit dat hierdie waarhede wat ek nie uit my duim uit suig nie. Ek het nie hierdie waarhede by mekaar gemaak om intelligent te probeer klink nie. Hierdie is waarhede wat direk uit die skrif uitkom. En ek hoop van harte dat jy dit ook so ervaar as woorde soos van God. Die apostel Paulus skryf in 1 Tessalonisense 2 vers 13. Daarom dank ons God ook sonder ophou dat toe julle die woord van God ontvang het wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het, nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God wat ook werk in julle wat glo. Julle wat glo. So en ek hoop en vertrou dat hierdie woord werklik waar in jou lewe 'n verskil bring en 'n verskil gebring het tot en met vandag. Ons, voordat ek tree verder gee, ons het 'n paar mensies bygekry, Kathy Dix, Anna Sonders, Heather Warriker en Betty Elis. Betty Elis, hulle het so rukkie terug, ek weet nie hoe lank gelede nie, Betty, julle oukies, baie welkom, Kathy, Anna, Heather, en baie welkom, het hulle seun aan die dood afgestaan, en ons wil graag vir Betty hulle bid vir vertroosting. En dan het Susan ons laat weet, dat haar suster Betty, ek het na die boodskap geluister van haar suster af, wat bitter ernstig siek was met COVID-19, en heeltemal gewoonweg nou praat, heeltemal longe wat skoon is, heeltemal het die Here 'n wonderwerk daar gedoen, so ons wil al die eer ook aan die Here gee, wat hom toekom. Halleluja. Maar kom ons bid net gou, voordat ek 'n tree verder gee, en verder met julle praat, vanuit die woord van die Here. Vader, baie baie dankie dat ons weer eens vandag na u troon van genade toe kan kom. U o God is ons God. U is die Heilige van Israel. U is ons God, die God van Abraham, Isaac en Jakob. U het Jesus gestuur, u Heilige Seun, om in ons plek op Golgotha's heuwel die volle prys, die oordeel, die vloek, die volle krag van God te ervaar. Vader, baie dankie dat u hom gestuur het om in ons plek te sterwe, op te staan uit die doodheid
En Here, ons erken dat sy kruisverdienste is genoeg vir ons om gered, verlos, genees en bevry te wees. Ons erken dat U God is, dat Jesus U Seun is en dat die Heilige Gees in ons is en ons in die waarheid lei. Ons wil bid vir Betty Elis hulle. Here, daar's vrae, nie antwoorde nie. Daarom bid ons, vertroos, versterk en gee krag in Jesus naam en ons prys U. Ons bid vir hart tot hart. Ons bid dat die Heilige Gees elke hart tot hart mensie reg oor die wêreld sal seën, sal bewaar, gesond sal hou en sal voorsien in elke behoefte. Ons prys U Vader in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van die Here, ons praat die afgelope tyd baie diep dinge. Vir party mense is dit so groot en so diep dat hulle selfs dit nie kan aanvaar nie. Hulle sukkel om te kan glo dat ek en Jesus is, of laat ek het so stel, dat ek soos Christus geregverdig is. Die Bybel leer dit vir my, dat ek, wanneer Jesus sal verskyn, ek aan hom gelyk sal wees. Die woord van die Here sê, my kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is regverdig, soos hy, Jesus, regverdig is. En ek weet, baie mense sukkel om het te aanvaar, vanaam wanneer God se Seun my en jou sy broers en suster noem. Dis baie om in te neem, maar ek gaan nie met die woord van God stry nie. Ek wil nie met die woord van die Here stry nie. As die woord sê dis blou, is dit blou. As die woord sê ek gaan op, dan gaan ek op. As die woord sê ek is heilig, soos Jesus heilig is, gaan ek nie daarteen stry nie. As die Bybel sê dat my saligheid is volkome gemaak deur die lyde van Christus op Golgotha, aanvaar ek dit 100%. 100%. En nee, ons sal nooit Jesus wees nie. Hy is God, die Seun van God. Ons sal nooit hy wees nie, maar ons is soos hy. In regverdigmaking, in heiligheid, ach, ons is sy beeld, halleluja, en ons eer ons Vader ook daarvoor. Ons het tot dusver geleer, dat God het 'n plan, en daar die plan is, om seuns en dogters op aarde te hê, om hulle deel te maak van sy ewige toekoms, om hulle deel te maak van sy koninkryk, om hulle deel te maak van homself. En ek wil vanaand vir jou sê, daarom noem ek dit so baie, daarom sê ek dit so baie, en ek weet jy raak moeg omdat ek dit so baie keer sê, maar vergewe my, dat God het ons uitverkies en ons deel gemaak van homself. Ons is die uitverkorenes van die almagtige God van hemel en aarde. Ek en jy het die hel verdien, maar nou is ons deel van God se ewige plan. Ons was dood, maar kyk, ons lewe in Jesus Christus tot in alle ewigheid. Ons kan nie meer sterwe nie, omdat Jesus nie meer kan sterwe nie. Hy het ons die ewige lewe kom gee. Ons besit die ewige lewe. Ons kan in der ewigheid nooit, nooit sterwe nie. Ons liggaam moet stof word, sodat God hom onverganklik kan opwek uit die doodheid. Dit sal sterwe, maar nie ek en jy nie. Ons het die beeld van God in ons.
nooit meer kan sonde ons beïnvloed om ons dood te maak nie. Ons het die ewige lewe. En daarby sê ek nie, ons moet aanhou sonde doen. Dit sal ons nie affekteer nie. Dit sê ek nie. Maar ek sê dit vandag, dat hy wat uit God gebore is, geen sonde doen nie, omdat sy saad in hom bly, en hy kan nie sondig nie. Ons het om ons die sonde ding uitgepraat, is dit nie waar nie. Dis ons siel, die gees en die siel staan teenoor mekaar. Die ou natuur staan teenoor die gees van die Here, en hierdie twee is in konflik. Die Bybel leer my dit. Die vlees staan teenoor die gees, maar ek is in eenheid met die gees. Ek is uit God gebore. Hier binne in my is die gees besig om die volkome beeld van Jesus in my te werk. Soos 'n meester beeldhouer is hy besig om my te verander. En ek en jy moet dit weet. Daarom sê die Bybel, die siel wat sondig moet sterwe. En daarom, as jou siel gesondig het, bely dit, maak dit reg, kry verlossing van daai vleeslikheid in jou lewe en loop in die oorwinning wat Jesus Christus ons mee in oorwinning geplaas het. Ons het geleer dat God het seuns en dogters, dis ek en jy. En ek wil vir jou sê, kind van die Here, ons het tot dusver geleer en gesien dat ons is uit God gebore. Ek en jy is verwant aan God. Ek weet mense skrik as hulle dit hoor. En mense sê maar, ja, is dit nie 'n bietjie kwaai nie? Hoe kan jy so iets sê? Hoe kan jy so iets sê? Wel, kom ek lees vir jou wat die Bybel sê. Kom ek lees vir jou wat sê die Bybel. Immers, 2 Petrus 1 vanaf vers 3, immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deug, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. Ek het 'n deelgenoot geword van sy goddelike natuur. My ou natuur is gekruisig, maar ons weet nou mos, die ding wil uit die doodheid opstaan gedurig en weer herleef in ons lewe. En daarom vermaan die Gees ons dat ons in die Gees moet wandel, sodat ons nie die werke van die vlees en sy begeerte kan aan voldoen nie. En daarom wil ek en jy verstaan vandag, ons is verwant aan God. Ons het sy natuur. Ek het nie meer my aartsvader se natuur nie. Ek het dit nie meer nie. Iemand kan nie vir my sê, aartjie na sy vaartjie nie. Want ek het nie meer my aardse pa se natuur nie. Glad nie. Ek het nie sy natuur nie. Ek het nou God se natuur. Ek het goddelike natuur in my. Want ek is uit God gebore. Halleluja. Ons het ook gesien dat ons seuns en dogters van God is. Ons het ook gesien dat ons sy heerlikheid besit. Eendag, wanneer jy jouself gaan sien in 'n heerlike staat, sal jy verstaan wat ek vandag vir jou gesê het, dat jy sy heerlikheid besit. Ons in die innerlike besit reeds daardie heerlikheid. En ons word verander van een heerlikheid na 'n groter heerlikheid toe. Ons besit innerlike krag. Ons het ook gesien dat dit God se begeerte is dat ons die volheid van hom sal besit. Sy volheid. Sy volheid.
En dan gaan we net weer die skrif uithaal, terwille van ons mensies wat nou vandaag bij ons aangesluit het. Ek sal nooit iets sê as ek het nie kan staaf uit die Bybel uit nie. En ek wil het net vir julle lees. 2 Kolossense 2 vers 9 en 10. Want in hom, dit is in Christus, woon al die volheid van die Godheid. Ek wil, jy moet kyk wat een woord en naamwoord die Heilige Gees gebruik. Hy sê nie al die volheid van die Vader nie. Ek wil, jy moet let op dit. Hy sê, want in Christus woon al die volheid van die Godheid, van die drie eenheid. En jylle, luister mooi, en jylle het die volheid in Christus, in hom, wat die hoof is van alle overheid en mag. So ons kan sien, dat ons daar die volheid besit. Daarom sê ek elke dag vir jou, jy is uit God gebore. Jy is nie gebore om te verloor nie, jy kan nie verloor nie. Ons is meer as oorwinnaars, deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Ons word en sal nooit onderworpe wees aan bonatuurlike, en ek gaan dit nou vir jou weer sê, bonatuurlike versoekinge nie. Nooit. Ek en jy kan elke dag in oorwinning leef. Ons, ek en jy, sal nooit, God sal nooit toelaat, dat ons deur bonatuurlike versoekinge onderwerp word nie. Nooit. Nooit, maar nooit. Kom ek vertel, ek gou vir jou ietsie vertel vandag. Ek wil jy met saam met my blaai. Na 1 Korintiërs 10 toe. 1 Korintiërs 10. 1 Korintiërs 10. Ons het 'n voordeel in Christus. Luister mooi. Ek wil vers 13 lees. Ons kan eendag praat oor 11 en 12, maar ek wil vanaand vers 13 lees. Geen, hoor mooi, geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Dit mag 'n paar mense skok. Onthou julle, ek het 'n paar ander terugvele gesê, daai verskoning wat sê die devil my het met dood, gaan nie by God punte tel nie. Die Here gaan ons nie jammer kry oor daai spreek nie, want dis onskriftuurlik. The devil cannot make you do it. Die versoeking waardeur ek en jy gaan, is 'n menslike versoeking, nie 'n bonatuurlike versoeking nie. In hierdie menslike versoeking, kom God en hy beloof die volgende, maar God is getrou, wat nie sal toelaat, dat jylle bo jylle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking, ook die uitkoms gee, so dat jylle dit kan verdra. Kan ek 'n amen kry? Kan ek 'n amen kry? Dis verseker so. Kind van God, ons het die volheid van God in ons. En ek gaan môre aand, as die Here my lewe spaar, aan jou bewys, dat daar die volheid is God se wil vir my en vir jou. As ons maar net wil besef, ons is nie hierdie swakkelinge, jammer Christene, wat in die oë van die wêreld hoef te kyk en te sê, ach, ekskuus tog, ons is Christenetjies. Ons is maar net Christenetjies. Jy weet, daai jammer houding, wat ons so voor die wêreld voorhou, om te sê, ach, verskoon my, ons is Christen, ons is jammer daaroor, maar, ach, vergewe ons het, omdat ons Christen is. Jy weet, daai jammer houding, nee, kind van God, ek en jy, is uit God gebore. Ons is oorwinnaars. Ons gaan nie verloor nie. Ons gaan nie skaam wees oor ons kindskap in God nie. Ons gaan nie skaam wees oor die lewe wat die Here vir ons op Golgotha aangebied het nie. Ons gaan nie. Ek leef 'n oorwinnaars lewe. O,
Ek het sekerlik al baie foute gemaak, maar ek het geleer om 'n oorwinnaarslewe te lewe. Te lewe, want ek het begin verantwoordelikheid vat vir my foute. En ek het opgestaan en gesê, Here, ek, Pieter van Wyk, het dit gedoen. Ek wou dit doen, ek het dit gedoen. Ek vra om vergifnis. En weet jy, vandat ek verantwoordelikheid begin aanvaar het, en aanspreeklikheid aanvaar het, is ek besig om meer as 'n oorwinnaar te word. Want nou weet ek dat die versoekinge is menslik, nie bonatuurlik nie. En ek weet ook dat God my help en uitkoms gee oor elkeen van hulle. Daarom wil ek vanaand vir jou sê, ek bedien jou met die boodskap, jy kan 'n oorwinnaar wees. Jy hoef nie 'n betel Christen te wees nie. Jy hoef nie 'n jammer Christen te wees nie. Jy kan jou kop optel. Jy kan trots wees op wie jy is. Ek is nie skaam oor die kruisverdienste van Jesus nie. Glad nie skaam daaroor nie. Want daai kruisverdienste het my in 'n posisie geplaas waarin ek nie kon droom om my enigself te bevind nie. En dit is in die hemele in Christus Jesus. Meer as 'n oorwinnaar. Mag God ons help, kerk, dat ons sal lewe die lewe wat Jesus betaal het voor. Vader, ons dankie dat U ons God is. Ons dankie vir Golgotha. Ons dankie dat ons meer as oorwinnaars kan wees. Ons dankie dat ons uit U gebore is. Ons dankie dat ons verwant is aan U. Ons dankie dat ons seuns en dogters is van U. Ons dankie dat ons U heerlikheid besit. Ons dankie dat ons innerlike krag het. Ons dankie dat ons U volheid besit. In Christus Jesus ons Here. Help ons Here. Help ons om in hierdie uur liggaam van Jesus te wees. Bloed gewas, geheilig, gereinig, oorwinnaars, deur die kruis van Jesus Christus. En al die kinders van die Here sê amen en amen. As die Here my lewe spaar, gesels ek en jy môre aand weer. Onthou, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar, bid vir mekaar. Bid vir mekaar. En vra die Here om ons oë oop te maak, om vir ons te wys, ons is nie mislukkings nie. Ek en jy is nie 'n mislukking nie. Ek weier om dit te aanvaar. Jy is nie 'n bedelaar nie. Jy is nie 'n verslaafde nie. Jy is vry, man. Jy is vry. Jy is vry in Jesus Christus ons Here. Halleluja. Tot môre aand groet ek julle. Totsiens.